Voorware voorreg om saam met jou te kuier in God se woord. Dag 138. Ek is Rinus van Sion in Parys. En vanmôre wil ek met jou praat oor sy tempel, of soos wat my seuns gesê het toe hulle klein was, sy stempel. 1 Korintiërs 3 vers 16 sê vir ons: Besef julle nie dat julle almal saam die tempel van God uitmaak en dat die Gees van God in julle as sy tempel woon nie? Die Griekse woord wat as tempel vertaal word, is nie die gewone woord hieron wat na die hele tempelkompleks verwys, maar eerder naos. Dit verwys na die allerheiligste, hierdie deel van die tempel waar die tasbare, sigbare manifestasie van God se teenwoordigheid tuis was. 'n Teenwoordigheid wat die hoëpriester slegs een dag per jaar kon ervaar. Aangesien die woord vir julle in die meervoud staan, sê Paulus eintlik: besef julle nie dat julle gesamentlik die allerheiligste vorm nie? Die plek waar God se heerlikheid, sy gewig en sy werklikheid ervaar en waargeneem word. Paulus brei hierdie beeldspraak verder uit wanneer hy vir die Efesiërs sê dat hulle tot 'n heilige tempel in die Here moet groei. Die kerk groei omdat ons lewende stene is en dit bring interessante uitdagings mee. Dooie stene pas mooi by mekaar, maar lewende stene, beweeglike stene, vryf mekaar dikwels verkeerd op. En tog kan ons ons hieroor verheug, want die Here weet dat daar skerp kante aan ons hardkoppige mense is wat afgeskuur moet word. Daarom is dit die volwasse gelowige wat sê: Goed Here, ek gaan nie my plek of omstandighede verander nie. Inteendeel, ek gaan hier bly en U toelaat om U werk te doen deur mense wat my dalk irriteer, sodat ek meer soos U kan word. In hierdie dag bid ek saam met jou dat die Here aan ons sal skuur en sal skaaf, sodat hy ons sal opbou tot lewende boustene in sy tempel. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Amen.